Kom gou in, kom gou in. Ja, is nou baie belangrik, asseblief. Ek luister. Is goeiemôre, goeiemôre. Ek luister. Kyk eens, laat stuur of my pa se skoene size en Luciano se skoene size, asseblief. Hanno dra 3 en ek dra 6, Essie. Hanno dra 3 en ek dra 6. Dat is onze skoene size 3 en 6. As ek want ek wil nog of ek hulle hier by die een meisie wat skoene verkoop, wil ek of ek hulle kerkskoene koop. Maar ek gaan so by my betaal nie. Dan hoef ek hulle hoef nie dit nog terug te gee nie, want ek support haar mos nou maar. Ek gaan gou 'n fotootjie stuur aan my pa sê, so my pa die swart is ook my pa die bruin. Oké, is reg, Essie, is doodreg, is doodreg. Maar weet jy wat? As jy eers praat van ek hoef nie te betaal, ek en Hanno nie. Dan gaan ek weer bekommerd dat jy weer TikTok goed te maak. Weet jy dat? Ek is daar weer versigtig vir jou. Ja, oké. As my pa weet dat ek is met TikTok goed, dan betaal ek hulle eie skoene. Essie, ons bly nie in China of in Tokyo of in Japan om sulke skoene te dra nie. Daai is mos nie regte skoene nie. As jy verkeerd kry jy skoene te bekke, en dan vierkante bekke. Nee jong, het hulle nog silverstukkies op die punt, op die voor by die neus. Nee, liewe koning, Essie, los maar met jou. Ek dra nog normale regte skoene. Nee, hy skoene nie. Los maar. Ja, sê by vroutjie, as sy nie ander kerkskoene het nie, moet sy maar los. Nee, o koning. My pa, hy blink dingetjie daar voor, nee, breek die kaartjie se brein. So kom, ek gaan dit nou bestel en betaal my pa dit. Dis 750 'n paar. My pa sê 750 nou is 550, ja. Essie, ek stel die belang nie met jou. Ek vra nog hier die drie manne van die Here of hulle miskien belangstel. Ek sien hulle die piek, ek pas aan om te luister of hulle gaan belangstel. En waar ook nog laat weet in Bokobi, ek gaan nou by mannegroep, gaan ek nou vir Boetie Nicole laat weet. Hulle moet kyk of hulle belangstel, maar Apostel Kiewits stel nog al die belang in skoene. En ek dink ook ja, nou nie. Moenie vir my vertel van breekie. Daai ding breek die kakie nie. Hy weet kakie te breekie. Ek soek nie sulke vierkante in die skoene nie. Hy moet die regte skoene nie. Ja man, Essie, ja, los maar. Boetie Nikkie sê, Boetie Nikkie sê hy sê nie, hy bly nie in Nigerië nie. So hy gaan nie Nigerië skoene dra nie. Manne van die Here dierbaar is, ondersteun die mense hier buite. Ek gaan 'n order insit mos nou vir my pa Nano, Boetie Nikkie, Pastor Piet en maar ook. Nee, Essie, die mense het nooit gesê hulle belangstel nie, want Boetie Nikkie sê hy bly nie in Nigerië nie. En ek myself bly nie in Hong Kong of Chiang Mai nie. So ek gaan nie belangstel in hy skoene nie. Ek weet ook nie Hanno, ek dink nie Hanno gaan belangstel nie, want hy is goed lyk like, soos ek weet nie. So, ek weet Boetie Nikkie sê met oop hulle gaan hy goed vassteek. Hy val ons almal op 'n hoop. Op 'n streep lê op die grond. Maar hy kom nie gelukkig skoene nie, man, Essie, los maar. Ja, nee, kan leer met jou, want hy is regte skoene, hy nie kan jou ma sê sy gaan nie laat ek hy goed aantrek nie. Want hy goed is die regte skoene, hy skoene lyk nie reg nie. Hy meester lyk as hy goed dat hulle my skoene maak. Wat hy so die skoen oortrek om hom te maak. Hy skoene lyk so. Jou tone gaan jou nie sê Boetie Nikkie.